Geliefdes in die Here, baie welkom by die thuisuitsending van die erediens van die gereformeerde kerk Groblersdal vir Sondag 17 Oktober 2021. Kom ons bely nou ons afhanklikheid van die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in die Here, kom ons sing nou tot lof en eer van ons Here, die 9de vers van Psalm 68. Kom ons bely nou ons dierbare en ontwyfelbare christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Broeders en susters, ons luister nou met die verskuldigde eerbied na die wet van die Here, hoe hy wil hê dankbaar verloste mense in Christus moet lewe. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God, is 'n besitlike God, wat die kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet,
maar die zevende dag is een Sabbat ter ere van die Heere jou God. Jij mag geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dochter, of jou slaaf en slavin, of jou dieren en jou vreemdeling wat bij jou is nie. Want in zes dagen het die Heere die hemel en die aarde en die see gemaakt en alles wat daarin is, maar op die zevende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, zodat jy lang kan leef op die grond wat die Heere jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Ons Here Jesus het die wet vir ons saamgevat in die liefdesgebod. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en die eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Kom ons sing nou die eerste en sesde verse van Psalm 2 in antwoord op die Here se wet. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons loof en prys U heilige naam. U naam is groot oor die hele aarde. Oor die lengte en die breedte van die wêreld is daar mense wat vandag saam met ons voor U buig en erken en bely dat net U God is. Wat erken en bely dat alles in die hele skepping net van U afhanklik is. Ja, ons wil U naam groot maak, Here.
hier waar ons rondom u by mekaar is en rondom u woord by mekaar is, maar ook is dit ons gebed en ons versigtiging dat ons elke dag van ons leven, elke oomblik van ons bestaan, bezig kan wees daarmee om maar net tot eer van u naam bezig te kan wees, om wat ons dink of doen of sê, tot eer van u naam te doen. Ons verstom ons voor u almag. Ons bely dat niks vir u onmoontlik is nie. Ons dank u vir die aarde waarop ons kan leef, wat u so goed en so mooi gemaak het, so gunstig vir mense om te kan leef, asem te kan haal, of vir mense om besig te kan wees met ons aardse aktiwiteite, maar boal besig te kan wees met u en met u werk. Here, ons wil graag van u die krag en die genade vra vir dit wat u ons geroep het om te doen hier op die aarde. Ons vra van u die krag en genade wanneer u ons geroep het om getroud te kan wees, wanneer u ons geroep het om kinders te kan grootmaak, wanneer u ons geroep het om in besondere diens in die ambte wat u daar gestel het te mag optree en te mag dien. Ons vra van u die krag en genade ten opsigte van die roeping wat u vir ons opgelê het, die werk wat ons elke dag doen. Ook vra ons van u die krag en genade ten opsigte van ons roeping as gelowiges, die hoogste ambt wat daar kan wees. Mense wat besig is met u en met u woord, met die verkondiging van die evangelie van vrede. Waar ons vanoggend spesifiek ook hierby stilstaan, vra ons van u, dat u tog deur die kragtige werk van u Gees altyd vir ons sal seën met vrymoedigheid, om u woord te leef en te verkondig na die beste van ons vermoë, om nooit skaam te wees vir u nie, om nooit bang te wees vir wat die mense sal sê nie. Ons bid ook dat u met ons sal wees, elkeen in ons eie vertwyfeling. Bemoedig ons tog deur die werk van u Gees. Wees met ons wanneer ons sonde besef, ook veral wanneer ons besef dat ons vasgevang is en waar dit so maklik is om weer 'n slaaf van die duivel te word. En ons bid dat u ons sal vergewe en ons sal seën met die besef dat wanneer u ons vergewe het, dan dink u nooit eers meer aan ons sonde nie. Ons bid ook dat u ons nabij sal wees wanneer ons eensaam is, wanneer ons hartseer is, en veral ook in hierdie tyd nog met so baie mense wat siek is. En ons dink veral aan mense wat diepe worsteling beleef omdat geliefdes so swaar kry en in hospitale en intensiewe eenhede versorg moet word. Ons bid ook dat u die trane sal afvee van almal wat so diep bedroef is, omdat geliefdes aan die dood afgestaan moes word. Here, ons verstaan nie alles nie en ons kan alles nie deurgrond nie, maar ons bely dat ons u vertrou, dat ons weet dat u weet waarheen u met ons op pad is en dat ons nie 'n oomblik hoef te twyfel oor die toekoms wat so onseker voor ons lê nie. Seën die verkondiging van u woord vandag, dat u woord mag weer klink oor die hele aarde, dat u woord mag saamgetrek word in die boodskap: Jesus Christus is die Here. Ons vra dit alleen in sy naam. Amen. Broeders en susters, vandag lees ons 'n gedeelte van Matteus 10. Ek wil u egter uitnooi om die eerste 15 verse van Matteus 10, asook die laaste paar verse van Matteus 10 tot by hoofstuk 11 vers 1 self by die huis te gaan lees. Die gedeelte wat ek vir ons vandag lees gaan eindelijk oor alles wat met die disippels kan gebeur toe die Here Jesus hulle uitgestuur het.
die eerste gedeelte en die laatste gedeelte wat ons niet lees nie, as jy dit dan by die huis gaan lees, dan gaan dit ook oor al die mooie dinge wat met die disciples gebeur, wat ons Heere Jezus vir hulle beloof. Maar ons kyk nou na verse 16 tot 39. Jezus stuur sy disciples uit met die volgende woorde, kyk, ek stuur julle uit soos skape onder die wolwe. Wees dan behoedsaam soos slange en onskuldig soos duwe. Maar wees op julle hoede vir mense, want hulle sal julle oorlewer aan Sanhedrins, dit is aardse regbanke, en in hulle sinagoges sal hulle julle geesel. Voor prokurators en konings sal julle om my ontwil gesleep word, sodat julle voor hulle en voor die heidene kan getuig. En wanneer hulle julle oorlewer, moet julle julle nie bekommer oor hoe en wat julle moet sê nie, want wat julle moet sê, sal op daardie oomblik aan julle gegee word. Dit is immers nie julle wat praat nie, maar die gees van julle Vader wat deur julle praat. Broer sal broer oorlewer om doodgemaak te word, en 'n vader sy kind, en kinders sal in opstand kom teen hulle ouers en hulle doodmaak, en julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam, maar wie volhard tot die einde, sal verlos word. Wanneer hulle julle in die een stad vervolg, vlug na 'n ander. Amen, verseker ek sê vir julle, julle sal nie al die stede van Israel kan besoek, voordat die seun van die mens kom nie. 'N leerling is nie verhewe bo sy leermeester, of 'n slaaf bo sy eienaar nie. Dit is voldoende vir die leerling om soos sy leermeester en vir die slaaf om soos sy eienaar te word. As hulle die huisheer Beelzebul genoem het, hoeveel te meer dan nie die huismense nie? Moet hulle daarom nie vrees nie. Daar is immers niks bedek wat nie openbaar sal word nie en niks verborge wat nie bedek sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, sê dit in die lig. En wat julle in die oor hoor, verkondig dit van die dakstoepe af. En moenie diegene vrees wat die liggaam kan doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Vrees eerder hom, wat beide die siel en die liggaam in Gehenna, dit is 'n verwysing na die hel, kan laat vergaan. Word twee mossies nie vir 'n asarius verkoop nie? 'N Asarius is maar 'n fraksie van 'n rand. En nie een van hulle sal op die grond val sonder julle Vader nie. En julle, selfs die hare op julle kop is almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Daarom, elkeen wat my voor die mense bely, sal ek ook voor my Vader in die hemel bely. Maar wie my voor die mense verloon, sal ek ook voor my Vader in die hemel verloon. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Want ek het gekom om 'n wig in te dryf tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder, en 'n mens se vyande sal sy eie huismense wees. Wie sy vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie, en wie sy seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie, en wie nie sy kruis opneem en my volg nie, is my nie waardig nie, en wie sy lewe behou, sal dit verloor, en wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit behou. Broeders en susters, hierdie gedeelte trek saam in verse 32 tot 33, waarop ons sal fokus. Daarom, elkeen wat my voor die mense bely, sal ek ook voor my Vader in die hemele bely. Maar wie my voor die mense verloon, sal ek ook voor my Vader in die hemele verloon. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, sou jy graag 'n disipel van Jesus wou wees?
vir ons klink dit vreeslik idyllies. As een mens lees oor die disippels, hulle wat deur Jesus geroep is destyds meeste van hulle daar rondom die see van Galilea, en vooral die voorreg en voordeel wat hulle gehad het, om dag vir dag saam met Jesus te kon deurbring. Hulle was nie bekommerd oor die kos wat hulle sou eet nie. Jesus se disippels het nooit honger gely nie. Hulle het nooit honger gaan slaap nie. Ook was hulle nie bekommerd oor waar hulle die nag sou oornag nie. Hulle het altyd slaapplek gehad. Toe Jesus hulle geroep het met die opdrag volg my, het hy geen belofte aan hulle gemaak van dat het met hulle goed sou gaan en dat hy hulle kommerloos en onbesorgd deur hierdie lewe sou laat gaan nie. Inteendeel, hy het geroep volg my en deur die werk van die Heilige Gees het hulle alles gelos waarmee hulle besig was en hom gevolg. Wat 'n voorreg was dit nie vir hulle om dag vir dag in Jesus se teenwoordigheid te kon wees nie. Die voorreg om te kon hoor wat hy preek, al die gelykenisse wat so diep in die harte van 'n mens indring. Nog meer besonders miskien die voorreg wat hulle gehad het om te kon sien wat Jesus alles kon doen, blindes wat gesond kon word en kan sien, kreupeles wat weer kon loop, mense wat melaats was, 'n ongeneeslike siekte, maar hulle het heeltemal gesond geword. En dit is maar net om enkeles te noem. Jesus se disippels was al so tydjie onder opleiding, kan ons maar sê, ons weet nie hoe lank nie, toe Jesus op 'n dag vir hulle sê dat hy hulle gaan uitstuur na die verskillende stede van Israel. Wanneer hulle uitstuur, dan gaan dit daaroor dat hulle moet gaan vertel, gaan verkondig dat Jesus die Here is. Ten einde hulle woorde gewig en gesag te kon gee, lees ons in die eerste 15 verse van Matteus 10, hoe dat Jesus hulle die vermoë sou gee om bepaalde wonderwerke te kon doen, wonderwerke wat ook later byvoorbeeld deur Paulus en Petrus en van die ander disippels ook gedoen kon word. Ons lees dat Jesus vir hulle gesê het, hulle moet nie eers kos saamneem nie. Hulle moet nie bekommerd wees oor ekstra klere nie. Hy stuur hulle met 'n bepaalde opdrag. Hulle moet gaan verkondig. Jesus, wie se disippels hulle is, hy is die Christus, die een wat beloof is van die begin van die Bybel, van die begin van die tye af, as hy wat sou kom om vrede tussen ons en God te kom bewerkstellig. Maar broeders en susters, om 'n disippel van Jesus te kon wees en hierdie opdrag van hom te ontvang, is in dit wat ons saam gelees het, kom ons sê maar om die minste daarvan te sê, eintlik skrikwekkend. Jesus sê vooruit vir hulle wat met hulle kan gebeur. Hulle kan gevang word, gemartel word, voor Sanhedrins, aardse regbanke, verskyn, veroordeel word, gegeesel word. Hulle kan voor konings verskyn, hulle kan doodgemaak word. Ja, Jesus stel dit baie duidelik, dat mense hulle sou haat. Maar kom ons dink ook verder. Jesus sê vir hulle, dat mense hulle sou kon doodmaak. Hy waarskei hulle trouwens, moenie bang wees vir mense wat julle kan doodmaak nie, want die wat julle doodmaak kan net die liggaam aantas. Hulle kan nie die siel ook aanraak nie. Mens moet eerder hom vrees, dit is God, wat beide die liggaam en die siel
kan aantas. Verder sê Jezus vir hulle dat die boodskap wat hulle bring eindelijk gevaarlike gevolge kan hê. Binnen huise kan daar verdeeldheid kom, kritiese verdeeldheid, tussen ouers en kinders, tussen skoondogter en skoonmoeder, tussen broers en susters, kan daar ernstige verdeeldheid kom. Die disippels, wat nou hier die opdrag van ons Here Jezus ontvang, het waarschijnlijk met hulle harte in hulle skoene op die opdrag gereageer. En so het hulle deur die land Israel gegaan, ook nie eerst deur die hele land Israel nie. En na een tyd moes hulle kom terug rapporteer oor wat met hulle gebeur het. Nou broeders en susters, die Bybel vertel nie vir ons wat het die disippels alles vir Jezus kom vertel nie. Dit word nie in detail vir ons geskets nie. Maar, denk jy nog na deze, dat dit een idyllische werk was, dat dit een wonderlijke voorreg was, om een disipel van Jezus te kon wees? Sou jy kans gesien het daarvoor? Sou jy opgewasse gewees het vir hierdie opdrag, hierdie roeping? Denk maar mooi. Laat jou gedagtes gaan. Sou jy? Het is nie so eenvoudig nie, nee. Want ons wil graag hê dat ons lewens baie moeitevry verloop, dat ons lewens sonder opdraandes is, of te skerp afdraandes. Ons sou so graag wil hê ons lewens moet gelykmatig loop, dat ons nie te veel beproef word nie, dat ons eindelijk tamelijk gemakkelijk leef op die aarde. En ons, meeste van ons as Christene in Suid-Afrika, leef eindelijk in relatiewe makkelijke omstandighede. Selfs die baie arm gelowiges in Suid-Afrika is nog beter af as die meeste gelowige mense in die wêreld. So die vraag is eintlik baie aktueel vir ons hier in Suid-Afrika. Sou jy graag in die omstandighede wat Jezus destyds geskets het, die opdrag wat hy vir sy disippels gegee het, 'n disippel wou wees? Die woord disippel beteken leerling. Solank Jezus nog op die aarde was, het hy die disippels geleer. Hulle moes opgelei word. Wanneer hulle opleiding voltooi was, word hulle dan uitgestuur as 'n permanente opdrag. Nie tydelik soos dit wat ons nou van gelees het nie, maar as 'n permanente opdrag. Jezus sê dit in Matteus 28 baie duidelik, net voor sy hemelvaart, gaan dan heen, verkondig die evangelie van Judea, Jerusalem, Judea en Samaria tot by die eindes van die wêreld, leer mense en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Toe het disipel apostel geword. Apostel beteken om deur die Here gestuur te wees. Nou moet ons net nie die fout maak nie, geliefde broeder en suster, om te dink dat dit daar die 12 of dan na Judas Iskariot van die toneel verdwyn het, daar die 11 was wat later aangeval is en waarby die diakens ook later verkies is, dat hulle die opdrag gehad het en toe hulle almal dood is, die opdrag verval het nie. Nee, so naïef kan ons toch nie wees nie. Elke een wat besig is met die Here se woord, is 'n disipel, 'n leerling. Wanneer ons leerlinge van ons Here Jesus is, dan beteken dit ons word toegerus, ons word opgelei
Ons word geseën met die kracht van die evangelie. Ons word opgebouw in ons allerheiligste geloof. Maar, broeders en sisters, dit is nie waar die woord van die Here en die opdracht van die Here vir ons eindig nie. Wanneer die Here Jezus net voor sy hemelvaart sê, julle sal my getuies wees in Jerusalem en Judea en die hele Samaria en Galilea en tot die eindes van die wereld, dan vloei die opdracht verby die destydse 12 en raak elke gelovige, elke kind van die Here. In hierdie sin dan gesproke, is ek en jy nie net 'n disipel wat dageliks onsself opbou met die woord van die Here en waar ons opgebou word deur die Gees van die Here nie, maar word ons ook apostels, gestuurdes, mense wat die opdrag het om met die boodskap Jesus Christus is die Here na die hele wêreld te gaan. Natuurlik sê die Here nie vir almal van ons dat ons alles moet los en oor die hele wêreld gaan nie, dan gaan niemand ons nou nooit meer thuis wees nie. Maar die Here roep ons om in sy diens te wees waar hy ons ook al plaas. Dit gebeur soms dat mense 'n roeping voel om gestuur te word na verskillende lande of ander plekke heen, maar die meeste van ons word deur die Here geroep om sy getuies te wees waar hy ons ook al plaas. En nou, broeders en susters, roep die Heer ons uit hierdie gedeelte om mooi te gaan nadink oor wat ons met ons roeping maak, wat ons werklik doen met die roeping, dit wat die Heer ons elkeen voor stuur. Party van ons is boere of onderwysers of ons is ambagsmanne of watse werk 'n mens ook al mag doen, klerklik. Party mense doen dalk munisipale werk, party mense is betrokke by groot instansies. Wat jou aardse nering is, natuurlik is dit ook 'n roeping van die Here, want dit is hy wat vir jou die talente en die vermoëns gee om 'n bepaalde werk te kan doen. Maar die aardse werk wat jy doen, het net 'n aardse betekenis. Uiteindelik as jy aftree of skielik sterf, dan word jy maar doodgewoon vervang met iemand anders. Maar om 'n kind van die Here te wees, beteken om 'n disipel van die Here te wees. Ook beteken dit om 'n apostel van die Here te wees. Ons werk in diens van die Here moet gedoen word binne die raamwerk van waar ons woon en werk, binne die raamwerk van ons aardse werk en ons aardse doen en late. As ek en jy dink, geliefde broeder en suster, dat om 'n kind van die Here te wees beteken om kerk toe te gaan en huis toe te gaan, maak ons 'n baie groot fout. Dan sou dit beteken die kerk sou maar net vir ons 'n klap wees, 'n sosiale aktiwiteit. Nee. Natuurlik moet ons kerk toe gaan, dit is 'n opdrag van die Here, maar daar word ons toegerus sodat ons in die week wat volg besig kan wees met dit wat die Here vir ons gesê het. Besig kan wees met die opdrag om te verkondig Jesus Christus is die Here. En nou moet ons eerlik wees, broeders en susters. Is dit aards gesproke aangenaam of 'n voorreg om die evangelie te kan verkondig, om getuies van Jesus te kan wees? Nee, dit is nie. Wanneer jy regtig ernstig is daarmee om die evangelie te leef,
en oor die evangelie te praat in hierdie wereld, kan baie makkelijk ook met jou gebeur, wat destijds met die 12 gebeur het. Mense kan jou begin haat, want jy spreek hulle gewetens aan. Mense kan hulle rug op jou draai, want jy wil nie meedoen aan aardse sondige praktyke nie. Mense kan jou, soos wat het al gebeur het, in baie lande, vang en voor die owerheid sleep. Baie mense wat al die Here se woord geleef en gepraat het, is al op brandstapels verbrand of het in tronke lang tye deurgebring. Selfs die gedagte daaraan dat jy 'n wig kan indryf tussen ouers en kinders, tussen broers en broers, susters en susters, is dit nie 'n skrikwekkende gedagte nie? Ja, want dit is so dat Jesus gesê het dat hy nie gekom het om vrede te bring op die aarde nie. Om aan Jesus te behoort beteken dat daar skeiding vir jou gekom het. Jy het kant gekies, kan 'n mens sê. Jy behoort aan die Here, nie meer aan die wêreld of aan die duivel nie. Jy is 'n burger van die koninkryk van die hemel, nie meer 'n aardse burger nie. Maar die wat nie aan die Here behoort nie, die wat nie saam met jou 'n Christen is nie, hulle is aan die ander kant. Die evangelie is ook 'n swaard. Dit sny. Maar broeders en susters, so maak die Here sy kinders by mekaar oor die lengte en die breedte van die wêreld. Almal wat ooit op die aarde geleef het, sal nie eenmal hemel toe gaan nie. Die vraag is egter nie wie gaan hemel toe en wie gaan nie hemel toe nie. Die vraag is, wat maak jy met die evangelie wat aan jou toevertrou is, waarvan jy 'n getuie moet wees, waarvoor jy geroep is om, nadat jy jouself toegerus het uit die Here se woord, dus 'n disipel was, dan ook 'n apostel, 'n gestuurde te word. Wat maak jy hiermee? Hoe kan ons ooit stil bly oor die feit dat die Here ons oorgebring het van volslae duisternis na sy wonderbare lig? Hoe kan ons ooit stil bly oor die feit dat ons Jesus leer ken het, ons verlosser en saligmaker? Hoe kon ons ooit ignoreer wat ons geword het deur die woord en deur die gees van die Here? Ons word nie geroep om dit styf hier aan die bors te hou sodat ons tog die voordeel kan trek, maar ander mense dan kan verlore gaan nie. Nee. Ons moet met 'n diepe ootmoed na die verlore gaande wêreld kyk en doen wat ons moet doen, doen wat die Here ons gestuur het om te doen, waar ook al ons die geleentheid kry. Want Jesus sê dit vir ons onomwonde, broeders en susters, wanneer ons hom bely voor die mense, sal hy ons ook bely voor sy Vader wat in die hemel is. Wat beteken dit? Dit beteken dat hy as ons voorspraak, as ons middelaar, dat hy vir sy Vader wat in die hemel is sê, hierdie een, daardie een, daardie een is ook my kind. Ek het hom of haar ook duur gekoop met my bloed. Hy of sy bely my voor die mense, en daarom bely ek hom of haar ook met vrymoedigheid voor u. Hy of sy moet ook 'n plek kry in die heerlikheid van alle heerlikheid, die hemel. Hy, sy moet ook 'n woonplek by u kry. Dit is wat dit beteken as Jesus sê dat hy ons ook sal bely voor sy Vader in die hemel. Maar broeders en susters, en hier moet ons maar die hand diep in ons eie boesem steek,
Jezus waarsku ons dat wie hom nie bely voor die mense nie, hom dus verloon, sal hy ook verloon voor sy Vader wat in die hemel is. En die implikasies hiervan is verrykend. Dit beteken dat hy ons aan ons genade, aan ons eie genade oorlaat, dat hy ons nie na sy Vader toe neem nie, dat hy nie as ons advokaat, ons voorspraak, ons saak voor sy hemelse Vader bring nie en beredeneer nie. Om deur Jesus verloon te word, beteken die ewige verderf. Kom ons dink nou met eerlikheid oor hoeveel keer ons nie al ons Here Jesus verloon het nie. So baie keer wanneer ons kon sê hoe belangrik dit is om aan die Here te behoort, om Jesus te ken, om sy woord deel van ons lewe te maak, het ons die geleentheid nie benut nie. So baie keer het ons maar meegedoen aan 'n gespottery en aan geleenthede wat die Here nie tot eer strek nie. So baie keer maak ons maar soos die mense van die wêreld deur maar net ons eie beul te blaas, deur maar net die aandag op onsself te fokus. So al asof ons 'n Christen in die geheim kan wees. Broeders en susters, om te kan uitleef en te verkondig Jesus Christus is die Here, is die belangrikste van alles waartoe die Here jou roep op die aarde. Is die belangrikste werk van al die werk wat jy op die aarde kan doen. Ja, Jesus sê dit vir sy disippels en dus ook vir ons, dat wanneer jy voor konings en regters staan, is dit juis 'n geleentheid om ook vir hulle te kan sê, Jesus Christus is die Here. Hierdie woorde, Jesus Christus is die Here, is die heel belangrikste woorde op die hele aarde. Amen. Kom ons doen nou 'n dankgebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U vir die voorreg dat U ons gebruik in U diens. U kon U woord op 'n ander manier oor die hele wêreld laat gaan het, maar U het besluit om ons as swakke diensknegte, diensmaagde te gebruik, want U het vir ons beloof dat ons nie bekommerd hoef te wees oor wat ons waar en hoe sal sê nie. U Gees sal vir ons die woorde in die mond lê. Ons dank U dat ons dit wat ons skatryk gemaak het, ook kan deel met die hele wêreld. Ons dank U dat ons ronduit kan bely, Jesus Christus is die Here. Ons vra van U, laat ons tog nie bang wees om hierdie boodskap aan mense te bring nie. Laat ons tog nie skaam wees om hierdie boodskap aan die mense te bring nie. Die mense rondom ons wat ons so goed ken, ons wonder partykeer wat gaan hulle van ons dink as ons openhartig bely dat U Seun die Here is. Laat ons tog nie daaroor bekommerd wees nie. Want Here, lei ons deur U Gees om altyd te verstaan. Dit gaan oor U, nie oor mense nie. Lei ons, gee vir ons die woord in die mond, gee vir ons die geleentheid, gee vir ons elke dag 'n oop deur, sodat die wêreld kan hoor dat U Seun die Here is. Amen. Kom ons sing nou die eerste, tweede en 12de verse van Psalm 145.
Kom ons bid nou om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees altyd met ons allemaal wees en bly. Amen. Broeders en susters, ons dink aan allemaal wat in die hospitaal is, allemaal wat swaar kry, allemaal wat diep beproef word, en ons bid dat die Here sy genade toch aan hulle in oorvloed sal gee. Ons is die Here dankbaar dat Cornie Lourens se operasie aan sy voet, waarskynlik die laaste operasie, baie goed kon afloop. Daar is 'n paar van ons lidmate wat nou in hierdie week verjaar. In die heel eerste plek wil ons graag vir Tannie Joey van Rensburg baie geluk wens. Sy word vandag 84 jaar oud. Ons bid dat die Here vir Tannie Joey ryklik sal seën in die nuwe lewensjaar. Dan wens ons ook geluk vir Marley Kreur wat môre verjaar, Gerard O'Connell Dinsdag die 19de en dan Donderdag die 21ste verjaar Henk Koelman, as ook Henny de Winter en ook Felicia van Staden daar in die verre Kronberg, Frankfurt in Duitsland. Baie geluk met die verjaarsdag, mag die Here u ryklik seën. Baie dankie.